Some to be geeks of serverless on flashes. Make sure you get my best side, yeah. What is that? All the sides? Why are the people here fascinated with video cameras? Memories. Videokamera. Ja, ryk mense. Hulle moet die oomblik vasvang. Ja, cool. Forever. Ek vang alweer al mooi hier. Ja. Daar is 'n paal. Verkeerde tyd, verkeerde plek. Ag, gee dit. Niet weer zo iets. Los uit. Ja? Ja, kijk hier zo. Ek het nie lekker koffie daar buite nie. Hoppa, Lyk allemaal een beetje vreedsaam hier zo. En ik zie de meeste van ons. Ja,